Hallo maats, wat 'n wonderlike voorreg om weer 'n bietjie by jou te kuier by jou huis. Ek was so 2 weke lank was ek nou 'n bietjie rustig geweest en ek het nie video's opgeneem nie, maar ek is so opgewonde om vandag met jou te gesels nie. En Bobby, hy staan hier op en afspring nie. Daar gebeur iets vandag met hom nie. Hy wil bitter graag deel wees van hierdie sessie vandag nie. Nou, ons voordat ons daarby gaan uitkom wat hy vir julle wil vertel, gaan ek julle gou net eers laat onthou. Kan jy nog onthou ons het gepraat oor ons tonge? Ons tonge kan soos klein vuurtjies wees. En daai klein vuurtjie kan 'n groot brand veroorsaak. Onthou jy, Bobby het laas hy so 'n bietjie marshmallows gebraai op die vuur en dit het sy stokkie so in die vuur ingesteek. Ai. Toe raak daai vuurtjie aan die brand. Klein vuurtjie en hy val op die grond en het 'n groot brand veroorsaak nie. Nou net so ons tonge, die dingetjies wat ons sê. Kan partykeer mense se harte baie seer maak, kan hulle harte breek. Dit is soos 'n klein vuurtjie wat 'n groot brand veroorsaak. Tussen maats. Nou, voordat ons daaroor gaan praat verder vandag nie, wil ek graag hê ons moet sing 2 liedjies. Dis so lekker om die Here te dien en dan ek in my huis, ons sal die Here dien. As jy reg daarvoor gaan ons. Dis so lekker om die Here te dien. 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 Dis so lekker. Dis so lekker om die Here te dien. Dis so lekker. Dis so lekker om die Here te dien. Maar dit is so zwaar om die lasten te dra. Dit is so zwaar om die lasten te dra. Dit is so zwaar om die lasten te dra. Dit is so zwaar om die lasten te dra. Dit is so zwaar. Dit is so zwaar om die lasten te dra. Dit is so zwaar. Dit is so zwaar om die lasten te dra. Maar dit is so lekker om die Here te dien. Dit is so lekker om die Here te dien. Dit is so lekker om die Here te dien. Dit is so lekker om die Here te dien. Dit is so lekker. Dit is so lekker om die Here te dien. Dit is so lekker. Dit is so lekker om die Here te dien. Dit is so lekker, soos 'n kraker. Dit is baie lekker om die Here te dien. Dit is so lekker, soos 'n kraker. Dit is baie lekker om die Here te dien. Dit is so lekker, soos 'n kraker. Dit is baie lekker om die Here te dien. Maak nie saak wat die mense van die wêreld sê. Dit is lekker om die Here te dien. Dit is so lekker, soos 'n kraker. Dit is baie lekker om die Here te dien. Dit is so lekker, soos 'n kraker. Dit is baie lekker om die Here te dien. Dit is so lekker, soos 'n kraker. Dit is baie lekker om die Here te dien. Maak nie saak wat die mense van die wêreld sê. Dit is lekker om die Here te dien. Ons gee Jesus 'n groot offer vir en dan sing ons vir hom, ek in my huis, ons sal die Here dien. Sal die Here dien, ek in my huis. Ons sal die Here dien, ek in my huis. Ons sal die Here dien. Wat sê die papas, Wat sê die papas? Ons sal die Here dien. Wat sê die mamas? Ons sal die Here dien. Wat sê die kinders? Ons sal die Here dien. Ons sal die Here
sê die seuns en die meisies? Wat sê die seuns? Sal die Here dien. Wat sê die meisies? Sal die Here dien. Wat sê oude kinders? Sal die Here dien. De laaste keer, ek in my huis. Ek in my huis. Ons sal die Here dien. Ek in my huis. Ons sal die Here dien. Ek in my huis. Ons sal die Here dien. Kom ons gee vir Jesus 'n groot offer. En as jy reg is, kom ons maak gou ons oogies toe dan bid ons saam. Dankie Here Jesus vir u liefde en u genade. Dankie Here dat ons u kan dien, selfs in hierdie tye waar ons is. Dat ons nog steeds aan u kan vashou en dat ons kan sing. Dit is lekker om u te dien. Partykeer is daar 'n moeilikheid in ons lewens en dan voel dit dalk nie vir ons baie lekker naby in ons omgewing nie en dit wat met ons gebeur nie. Maar Here help ons dat ons altyd sal onthou dat ons u moet dien. En as ons vir u sing, dan laat dit ons sommer net baie beter voel. Help ons vandag asseblief om te verstaan hoe ons monde moet gebruik, wat ons met ons monde moet sê en wanneer ons monde moet gebruik. En help ons regtig om te verstaan dat ons nie ander mense se harte moet breek nie, maar hulle eerder opgewonde maak en hulle moet bly en gelukkig maak. In Jesus se naam. Amen. Bobby, bedaar net. Ek kan nie. Hoe maak Bobby so opgewonde? Hy is so opgewonde. Weet jy wat gebeur vandag? Bobby verjaar vandag. Ja, hy is so gelukkig nie. Hy is 6 jaar oud vandag. Kan jy dit glo? Ek dink jy ons gaan 'n bietjie vir Bobby sing. Ons gou saam met ons vir Bobby. Bobby sê reg. 1, 2, ons sing veel geluk, liewe maatjie. Is dit reg so? Kom ons begin. 1, 2, 3. Veel geluk, liewe Bobby, omdat jy verjaar. Mag die Here jou seën en nog baie jare spaar. Kom ons klap vir hom 6 keer. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, Bobby, hey, fantasties. Wat sê jy? Hy wil net nie graag vertel nie van sy verjaarsdagpartytjie hierdie naweek wat verby is. O, genade Bobby. Hy sê die beste koek ooit gehad. Hy het vir sy ma gevra. Hy wil graag 'n ruimtetuig koek hê. En mamma maak vir hom toe daai ruimtetuig koek. Sy het ure lank gespandeer. Sy het die mooiste koek gemaak en toe Bobby op sien, toe sy so baie bly, sy hart so opgewonde nie. Want hy was toe nou so lus om daai koek vir sy maats te wys. Hy het sommer geweet sy maats gaan van daai ruimtetuig koek hou. Maar oorweer, sy neefie Benny is toe nou ook saam met al sy ballonmaatjies toe nou by daai partytjie. En sy vriend Benny, of sy neefie, was eintlik baie jaloers gewees op die koek. Weet jy wat sê Benny toe? Benny kyk vir Bobby sê, Bobby, daai koek is oudtyds man, ek het 2 jaar terug en ek al so 'n koek gehad. Dis 'n ruimtetuig koek is vir papa's. Arme Bobby. Hy sy hart is toe nou so seer en gebreek nie. Hy gaan toe na sy kamer toe en hy gaan sit toe waar iewers in 'n hoekie. En sy mamma hoor dit. En die volgende oomblik kom sy mamma daar in die kamer in. En mamma sien toe sommer Bobby is baie ongelukkig. En sy vra net vir Bobby en Bobby sê toe nou, Benny het gesê hy's 'n baba. Sy mamma is toe baie rustig en saggies. Vertel toe sy toe nou vir Bobby, hoor nou gou mooi wat is 'n baba. 'n Baba loop nog met doeke rond. 'n Baba drink nog uit die bottel uit. 'n Baba eet glad nie eers hamburgers nie. 'n Baba huil en kan ook nog nie eers praat nie. Dis omtrent al wat 'n baba doen is huil. Dink jy is 'n baba? Bobby sê dit nie. Hy is nie 'n baba nie. Hy voel dus maar baie gelukkig en hy gaan toe uit na sy maats toe en hy speel toe baie lekker verder. Nou maats, dis wat ek vir jou wil vertel vandag. Wat ons met ons monde doen is baie belangrik. Want Benny het sommer net 'n ding gesê en Bobby se hart was toe nou baie seer geweest. Nou daar 3 dinge wat ons moet doen. Ons moet beheer neem oor ons monde. Dit beteken ons moet selfbeheersing hê wanneer ons monde gebruik. 3 maniere. Wanneer ons praat, wat ons sê en hoe ons dit sê. Want dit is baie belangrik. Nou dit klink na 'n klomp verskriklik baie goeders nie, maar dit is nou nie so baie. Ek moet vir julle tel Bobby. Okay,
Kom, Bobby sê, ek gaan 'n bietjie net gou hier een kant sit 'n bietjie, want dis belangrik dat ek vir julle moet vertel van wat jy met jou mond moet doen. Nou, wanneer 'n mens praat en hoe 'n mens dit beheer, beteken wanneer jy in die klas sit en juffrou sê, "Oké maats, kom ons sluit gou daai mondjies toe." Onthou jy die sleutel, daai goue sleutel om daai mondjie toe te sluit? Dan weet jy mag nie nou praat nie, want juffrou wil nou graag met jou praat nie. En dan sal die juffrou vir jou sê, "Oké, jy mag nou weer praat." En veral as jy voor in die klas staan en jy praat, dan moet jy baie hard en duidelik praat, sodat die ander kinders en die maats jou kan hoor. So, ek en jy het 'n keuse. Ons moet kies wanneer ons mond gebruik, wanneer om stil te bly en wanneer om te praat. Jy het ons al gesien as pappa en mamma met mekaar praat nie, of groot mense met mekaar praat nie, en jy wil sommer net billik om inchip en jy ruk so aan en sê, "Ek wil nou gou vir jou iets sê, mamma." Dan is mamma nou partykeer raak sy 'n bietjie opgewonde en 'n bietjie kwaai met jou, nee, of wanneer hulle op die selfoon is. Ons moet kan kies wanneer ons met hulle praat en wanneer ons mag praat. Dan die ander een is oor wat ons sê. Dit is so belangrik, dat ek en jy kan partykeer raak ons kwaad vir iemand rondom ons, of ons raak ongelukkig, veral met jou bietjie vir jou sussie dalk nie, of van ons maats. En dan sê ons partykeer net goeders wat hulle harte baie seer maak. En partykeer sê ons goeders wat hulle harte kan breek. So ons moet kies oor wat ons sê om hulle op te tel of af te breek. Ons moet kies om eerder mooi goeders met ons maats te praat. En dan 'n ander ding is, partykeer jok ons. Het jy al gejok? Ek dink as jy nou vir my sê, jy het nog nooit gejok nie, dan jok jy nou vir my nie. Dis maar 'n bietjie moeilik nie. Maar wanneer ons jok, dan kies ons ook om met ons monde te sê, dat nie die waarheid te praat nie. En as ons jok, dan gaan ons maats en mense ons nie meer vertrou nie. En ek en jy gaan al meer en meer met jok om in die moeilikheid te kom. En dis nie 'n goeie ding nie. Maar wanneer ons die waarheid praat, maak 'n bietjie so, jou vingers so regmerkie, dit is moeilik. As ons die waarheid praat, die regte dinge sê, dan gaan mense ons begin vertrou. Dit is soos Bobby, wat toe hy so gehuil het en na op die grond gesit het, toe sy mamma saggies met hom kom praat. En vir Bobby gesê, "Bobby, jy is eintlik 'n baba nie." En sy mamma het eintlik vir hom die waarheid vertel. En Bobby het sy mamma vertrou en dit het sy hart beter laat voel. So ek en jy moet baie keer ook kies wat ons met ons monde doen. Die laaste ene is hoe ons monde gebruik. Het was jou kwaad vir iemand gewees. Jy en my kels 'n bietjie op mekaar geskree. Jy agtergekom wat gebeur. Dan skree jy 'n bietjie op jou maatjie. En jou maatjie skree op jou. En wat gebeur is, julle raak net nog kwaader van mekaar. En jy kan nie mooi hoor wat julle vir mekaar sê nie. So dis nie 'n goeie ding dus as jy kwaad word om op iemand te skree nie. Ek wil vir jou raad gee vandag nie. As 'n maatjie weer op jou skree en kwaai is met jou nie, dan haal jy lekker die bas. Stop. Dink. Praat saggies. Jou maatjie sou weer skree en sê vir jou maatjie, ek is baie lief vir jou. Ja, ek hou eintlik baie van jou. Wat jy eintlik nou doen is nie vir my lekker nie. En ek gaan kies vandag om nie op jou terug te skree nie. Jy sal dit kan regkry. Dit is nogal baie moeilik, nee. Ja, veral as 'n mens kwaai is. En as 'n mens kwaad is vir iemand anders nie. Partykeer raak mense woedend. En woede beteken jy is baie kwaad. Bobby, ja? Okay. Bobby sê ek vir julle gou 'n bietjie die Bybel lees. Daar's 'n Bybelversie wat presies dit sê. Waar is my Bybel? Hier is my Bybel. Kom ons kyk gou. Sê gou saam met my. Spreuke 15 vers 1. 'n sagte antwoord laat woede bedaar. 'n krenkende woord laat woede opvlam. Dis 'n groot woord, daai krenkende woord, nee, maar kom ons gaan gou praat oor die sagte woord. Dis presies wat ek nou vir jou gesê het. As 'n maatjie met jou kwaad is nie en op jou skree en jy praat so saggies terug, dan is dit daai sagte woord wat die Bybel van praat. En hy sê dit laat die woede bedaar. Dit gaan dat jou maatjie nie meer so kwaai word nie. Hy gaan ook begin asemhaal en dink, okay, nee wat, dis nie goed om te skree nie. En dan hierdie krenkende woord laat woede opvlam. Dit beteken daai goed wat ons baie lelik sê vir ons maatjies en hulle harte breek en hulle harte seer maak. Dit laat hulle baie keer kwaad word nie. En jy al gesien,
as jy met jou boetie beklei of met jou sussie beklei nie, en jy skree so op mekaar, wat gebeur met mamma? Dit laat haar woede opvlam. Sy blaas haar mond net so dik op, nee. So, sê gou weer vir jouself, 'n sagte antwoord laat woede bedaar, 'n krenkende woord laat woede opvlam. Maar as baie dankie. Ek hoop jy gaan, soos Bobby, 'n baie gelukkige dag hier verder. En ek hoop regtig dat jy gaan mooi dink oor jou mond, hoe jy dit gaan gebruik, wat jy gaan sê, en wanneer jy gaan praat met jou mond. Kom ons sluit af met 'n lekker liedjie. Sê dat vir Bobby, tada! Ons sien vir jou 'n volgende keer, en Bobby gaan sommer nou lekker buite speel. Gaan hy. Cheers Bobby, lekker wonderlike dag vir jou. Okay, goed, so kom ons sing die laaste liedjie. Ek wil vir u sing, is jy reg? Kom ons sing dit saam. Dankie God dat u my gemaak het. Ek is gemaak om vir God te sing. Ek is gemaak om vir God te dans. Ek is gemaak om my lewe te bring. En nou wil ek alles vir Jesus gee. Dankie dat u my gemaak het. Dankie dat u my gemaak het. Ek wil vir u sing. U is groot en u is die sterkste. Ek wil vir u sing. Ek is gemaak om vir God te dien. Ek is gemaak om vir God te sing. Ek is gemaak om vir God te dans. Ek is gemaak om my lewe te bring. En nou wil ek alles vir Jesus gee. Dankie dat u my gemaak het. Dankie dat u my gemaak het. Ek wil vir u sing. U is groot en u is die sterkste. Ek wil vir u sing. Dankie dat u my gemaak het. Ek wil vir u sing. U is groot en u is die sterkste. Ek wil vir u sing. Hou jy weer vir Jesus so tyd vas. Jesus, Sing vir ek is lief vir u. ek is lief vir u. Jesus, ek is lief vir u. Jesus, ek is lief vir u. Jesus, ek is lief vir u. Dankie dat u my gemaak het. Ek wil vir u sing. U is groot en u is die sterkste. Ek wil vir u sing. Maats, kom ons maak ons oogies toe en ons sluit ons af. Dankie Here Jesus vir die liefde en die genade. Dankie Here dat u ons gemaak het, ook om ons monde te gebruik. Help ons asseblief om ons mondjies so te gebruik dat ons mense eerder sal opbou as wat ons hulle sal afbreek. Help ons asseblief om te onthou wanneer om iets te sê, om te besluit of ons mag praat of nie mag praat nie, wat ons sê en hoe ons dit sê. Ons loof en prys U daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie maats, dit was baie lekker om by jou te kuier. Mag jy 'n wonderlike week hê tot ons mekaar weer sien. Ek is baie lief vir jou en ek mis jou nog steeds baie en ek kan nie wag dat ons mekaar weer sien nie. So baie vrede en seën vir jou. Mag die Here jou beskerm en vir jou opgewonde maak in jou hart en mag jy hom elke dag sy liefde ervaar in Jesus se naam. Tata.